Jy kan jou Bybel oopmaak by 1 Petrus 2 vers 1 tot 5, 1 Peter 2. 1 Petrus 2 vers 1 tot 5, dis na aan die einde van jou Bybel, as jy wou raai. Doen jy dit ook baie keer en kyk of jy met die eerste slag om daar kan oopmaak. Dalk is dit net ek geniet dit. 1 Petrus 2. Het is interessant om te dink, Petrus is daai ou wat iemand se oor afgechop het. Petrus is daai ou wat gesê het, ek sal nie weghardloop nie. Hulle sal, maar I'm your guy. Petrus is daai ou wat 3 keer Jesus verloon. Petrus is ook daai ou wat Jesus gebruik om te skryf, geïnspireer deur die Heilige Gees wat ons nou gaan lees. Die Here is 'n ekspert om die verkeerde mense te gebruik, om hulle te restoreer. So, miskien voel jy soms so. Die Here is 'n ekspert in dit. So hy skryf sommer net so bietjie dat jy weet waar ons is, aan meestal nie-Joodse gelowiges in Klein-Asië, modern Turkey, Turkye, 'n klomp provinsies, Romeinse provinsies, en hy skryf aan hulle omdat hulle geloof in Jesus gesit het, en omdat hulle geloof in Jesus gesit het, leef hulle nou anderste as wat hulle geleef het. As jy geloof in Jesus sit, is dit sigbaar in hoe jy leef. En omdat hulle selfs in huishoudinge is waar almal nou nie in die huishouding hierdie belewenis en verandering gehad het, intern wat ekstern sigbaar is nie, is van die mense in hulle huishoudings 'n bietjie de mekaar. Hoe kan jy nie meer deelneem aan hierdie pagan worship festivals en dit wat uitklink sosiaal aanvaarbaar is, hoe kan jy dit nie meer doen nie? Ons weet nie wat om met jou te doen nie, ons gaan lelik met jou wees. Hulle beleef een of ander vervolging, definitief, verbally, socially, dalk selfs fisies. En Petrus skryf hulle en hy sê, moenie vir Jesus verloon nie. Groei in heiligheid. Dis die hele konteks van die boek, en dan hier iewers in hoofstuk 2 praat hy so bietjie oor kerk is. Dis die reeks waarin ons besig is, sy naam, kerk is. En ek dink dis belangrik, voor ek vir jou die skrif lees, om net weer te hoor, dis belangrik om kerk reg te definieer, want in die informasie-era wat ons leef, is daar definitief hierdie week op jou feed 'n post oor kerk gekom, wat nie waar is nie. 'n halwe waarheid. Hy sal verby jou gaan en jy dink, ja, that's good. Uiteindelik is dit nie die waarheid nie. Goeters soos die volgende. Kerk is 'n gebou. Kerk is opsioneel, kerk is nie in die Bybel nie. Ek hoef nie deel te wees van 'n kerk om 'n gelowige te wees nie. Kerk is 'n menslike instelling. Kerk is die enigste plek waar gelowiges enige plek waar gelowiges bymekaar kom. En dalk hier's die ware een. Kerk is God se primêre voertuig om die koninkryk uit te brei. Nog alleen, ek is kerk. Van julle soos, waar was die ware ene? Waar was die halwe ware ene? Dit kruip daar weg. En is dodelik belangrik om kerk reg te definieer, want die mission of God hang daarvan af. Die kerk het die opdrag gekry van God om the manifold wisdom of God te dispense, uit te stuur. Efesiërs 3 vers 10. Dis aan die kerk gegee. So die definisie van kerk het 'n invloed op die mission van die kerk. Wat beteken? It's a matter of life and death. As ons dit nie reg definieer nie, sal ons nie reg deelneem aan die missie nie, sal mense verlore gaan. It's a matter of truth. Laasweek het jy gehoor, die kerk is 'n pilaar van waarheid. Dis 'n saak van, dis nie as ons nie bestaan nie waarheid nie, maar nie as die kerk nie is wie God haar gemaak het nie, sal waarheid nie verstaan word noodwendig in harte van jou vriende en mense wat nie hier is vandag nie. Dis baie belangrik dat ons dit reg definieer. Ek lees vir jou vers 1. Die tema dalk, net voor ek dit sê, is, kerk is 'n hele doetjie. Ons gaan julle definieer. Kerk is 'n julle, is 'n hulle, is 'n ons.
Eerste vers lees so: Hou dan op met elke vorm van kwaad, met alle bedrog, huigelary, jaloesie en kwaadpratery. Soos pasgebore kindertjies smag na melk, moet julle smag na die suiwer geestelike melk, sodat julle daardeur kan opgroei en die saligheid verkry. Julle het immers ondervind dat die Here goed is. Die eerste definisie wat ek sien in hierdie skrif van kerk is dat kerk is 'n julle wat se desires, se smagtings, se longings, se cravings geskuif het en aanhou skuif van die default setting wat kwaad is na dit wat goed en heilig is. Kerk is 'n julle, 'n ons wat se cravings geskuif het van die default setting kwaad na wat heilig en goed en suiwer is. Cravings is 'n snaakse ding. Jy het al agtergekom. Dis 'n neurologiese ding wat intern gebeur en wat jou motiveer om te beweeg in die rigting wat jy sien as beloning. So hierdie week krummeltjies van Tannie Elise se chocolate en wortelkoek in ons yskas gehad. Net so slice of 2 oor. En my kinders ontdek dit voor ek dit kan onthou, maar daar's krummeltjies oor. En hierdie smagting, craving wat ek nie voorgevra het nie, hy is net daar. Beweeg my na een van my connect-groepe reguit yskas toe om 'n lepeltjie te vat en te krap in die randjies van die koekbak. Daar tussen waar die kinders dit gemis het, om alles bymekaar te skraap want ek kryf daai smaak en ek cravings beweeg die mens. Maar die probleem is, ons default setting is wickedness. We crave wickedness. En dit wat in die hart is, beweeg altyd na die hand toe. Die craving was net vir die chocolate koek. En toe beweeg ek daarna. En die hand opereer as gevolg van hierdie craving. Cravings beweeg altyd die hand. Dis hoekom Petrus sê, hou op met elke vorm van kwaad. Jou interne setting neem shape aan in jou lewe. Huigelary, hy sê kwaadpratery, dis hierdie hele idee van kwaad is, ons het 'n instelling in ons, contrary to God's will, om mense seer te maak. In plaas van love and compassion and humility. En hierdie ding beweeg ons lewens. En jy het dit dalk in jou eie lewe al opgetel, jy het dalk in jou kinders lewens dit opgetel, dit is in die mens. En sonder God se hand wat intree in ons cravingssysteem, ons smagmasjien, ken jy die smagmasjien? Die begeerte produseerder, die hart. Sonder dat God iets hier doen, sal ons altyd in die kwaad rigting beweeg. Het jy dit al in jou lewe opgetel? As iemand voor jou inry? Wat is jou default setting? Prys die Here. Ek leer geduld vanoggend. Default settings moet verander. Petrus sê, soos pasgebore kindertjies smag na melk, moet julle smag na suiwer geestelike melk. Hy sê basies, 'n gesonde baba, as ek na hierdie kind kyk, is 'n gesonde verwagting, 'n gesonde refleks. Die norm is dat daai kind smag na melk. As dit nie daar is nie, dan bekommer ons. Dan gaan sien ons 'n dokter, ons hoor wat gaan aan, wat is verkeerd. En dis presies wat hy sê, soos 'n baba smag na suiwer, moet julle smag na suiwer geestelike melk. Het jy daai smagting vir dit wat goed en suiwer is in jou lewe? Het jy dit? Die woord is hierdie suiwer geestelike melk. As jy eerlik met jouself moet wees, het jy 'n smagting om hier in te kom, nie vir feite nie,
maar om die een waaroor dit gaan te ontdek. Om ware waarheid te ontdek, Jesus, waaroor al hierdie getuig, van Genesis tot Openbaring. Het jy 'n diep smag in jou siel hiervoor? Want as jy nie het nie, man, hoe kry ek dit? Want baie keer kom ons op plek waar ek het nie meer dit nie. Dalk is my dieet nie reg nie, ons weet nie, maar waar het hierdie mense waarvan hy praat hierdie smagting gekry? Hierdie smagting, jy kan kom na vers 3 toe. Julle het immers ondervind dat die Here goed is. Die Engels sê, you have tasted that the Lord is good. Weet jy waar kom jou kwaad smag vandaan, waarvan myne vandaan kom? Uit die tuin van Eden. Hulle het iets geproe daar. Wat is dit? Die boom van kennis van goed en kwaad. En toe smaak hulle dit. Toe word die kwaad saad geplant en van daai dag af is dit in die mens. Maar as die mens 'n nuwe smaak kry, die smaak van God wat goed is, dan verhinder weer dit oor tyd hierdie ou begeertes. Want wat jy smaak is soveel beter. Die kwaad smaak sal jou altyd los, leeg en nog honger. Dit sal jou altyd daar log, maar die oomblik as ons die Here se goedheid smaak, dan lyk daai ou smaak nie meer so aantreklik nie. Dis 'n normale refleks van diegene wat hulle geloof in Jesus gesit het. Dit wat ek gehaat het, begin ek like. Dit wat ek gelike het, begin ek haat. Van julle, toe julle hoor en Nantley het 'n 21st gehad gisterand en sy is hierso, toe sê hulle, wat 'n tipe 21st is dit? Wel, een wat God geëer het. Dis anderste. Ons het 'n ander smag. Hy aanhaling sommer net, by the way, van julle het immers ondervind dat die Here goed is, kom uit Psalm 34 uit. Ek dink Petrus het meditated on it. Hy het 'n smag, hy het daaraan gedink, hy het dit geleef. Jy kan een aangaan, Christian. Hierdie smag is altyd, as jy dit nie het nie, hoor dit, is altyd 'n werk van die Heilige Gees in die mens. Ek het myself nie gekondisioneer om van sjokoladekoek te hou nie. It's just there. En so kan jy noodwendig nie die smag produseer in jou nie. Die Heilige Gees moet dit in jou sit. Dis 'n interne ding. Romeine 8:23 sê, wat meer is ons wat die Gees as voorsmaak en waarborg van ons toekomstige heerlikheid ontvang het, kreën ook in ons binneste, in ons smagting, daar's daai woord weer, om van ons verganklike liggame verlos te word. Die Heilige Gees beweeg ons smagting van leuns na waarheid, van dit wat besmet is na heiligheid, na wêreld tot by woord. Dis 'n werk altyd van die Heilige Gees in ons. Hierdie smagting is ook die motivering en die rede vir ons voortdurende groei. Soos pasgebore babatjie smag na suiwer geestelik melk, sodat of om dat jy daardeur kan opgroei. Dit is hoe ons voortdurend verander. Die Here sit 'n smag in my, sit 'n smag in ons bly in die woord en die woord bly in ons en wat sê Johannes 15? Jy sal baie vrug dra. Sonder my kan jy nie. Dis die antwoord vir heiligmaking. Jesus, die Heilige Gees, God, wat 'n nuwe smag in ons sit. Maar nie net dit nie. Dis ook die antwoord om weg te beweeg van die krywings van die wêreld. Of jy dalk net hierdie skrif lees, dit het my so geraak. 2 Korintiërs 2 vers 1. Ons weet tog dat wanneer ons aardse tentwoning afgebreek word, van ons voel dit nou al. In die oggende, daar sal 'n ding gebreek.
in die knie of in die heup, ons 'n gebou het wat van God kom, 'n ewige woning in die hemel wat nie met hande gemaak is nie. En daarom sug ons, terwyl ons op aarde is, sug ons. Want ons verlang intens daarna, daar's die desire, die craving, om met ons woning van die hemel bekleed te word. As ons hierdie nuwe perspektief kry van die hemel kom, die beter woning kom, die gemak lê daar, dan raak die dinge van die aarde, dit wat ons beloof, hierdie rykdom, wat wysheid en sekuriteit beloof, die greep van dit op ons lewens verslap. Want ons kyk waar ons moet kyk. Dis die antwoord om weg te beweeg van tydelike gemak. Die tweede punt is, kerk is 'n julle wat Jesus die ereplek gee in hulle lewens. Kom na hom toe, sê vers 4, die lewende steen, wat deur mense afgekeur is, Engels reject, maar deur God vir die ereplek uitverkies is. Jesus word vergelyk met 'n lewende steen, menend, die oomblik toe hy uit die graf opgestaan het, het hy 'n ewige lewe aan hom. Hy het bewys, hy leef nou vir ewig. En hy is nie net soos 'n dooie steen by sy kerk nie, hy is betrokke by sy kerk. Hy het 'n ereplek wat praat van autoriteit, dit praat van sy waarde, die sentraliteit van wie hy is, die autoriteit wat hy het. Efesiërs 2 sê, hierdie Jesus is die hoeksteen. Het jy dit al gelees? Die hoeksteen bring stabiliteit, dit bring krag, dit gee oriëntering aan die gebou. Ek gaan vir jou nou dit wys. Hy is die ereplek, hy is die Here van Here. Hy is the King of Kings. Handelinge 2 sê, hy is nie net Christus nie, maar Here. Die een wat volle eienaarskap mag uitoefen. Het hy daai plek in jou hart? Want as hy die hoeksteen van die kerk is, die ereplek deur God gegee is, al hoe dit 'n realiteit gaan word in 'n lokale gemeente, is as dit 'n realiteit word in elke baksteen. Anders bly dit 'n slogan. Wishful thinking. Watse plek neem Jesus in jou hart in? Is dit die ereplek? Die een wat die shots call, die een wat sê, hoe lyk my finansies? Waar spandeer ek my vakansie of nie? Watse werk aanvaar ek of nie? Waar moet ek my voorsiening? Hoe klink my taal? Hoe sê ek jammer? Die ereplek. Soms dink ek, jy kan een foto aangaan, as ons in boutaal moet praat, dink ek Jesus neem die verf se plek in. Dis iets wat ons aan die buitekant van die gebou verfbarend, baie goed, niks teen korrel nie, baie goed, maar dit laat dit mooi lyk van buitekant. Soos 'n fariseer, as jy aan die binnekant kom, dan sê jy, wow, groot kontras. Soms verf ons Christendom aan ons, maar die binnekant is dood. Daar's issues. Soms as die krake van sonde in ons lewens wys, sigbaar vir almal, dan bring ons Christendom in en ons polyfilla tydelike oplossing, wat eintlik 'n fundamentele fondasie issue is, ons probeer dit toe polyfilla, Jesus sal my vergewe en weer vergewe vir dieselfde sonde, ek sê jammer, ek's nie regtig jammer nie, ek's jammer, ek's uitgevang, en ek polyfilla dit weer toe. 'n Jesus wat my moet red elke keer, maar my nie hoef te verander nie. Soms is dit hierdie tydelike kontrakteur. Ek het 'n massiewe lek by die geyser en ek het jou nou nodig. Ek het jou nou nodig. Dankie Jesus dat U, Baba Jesus. Of neem my die ereplek in. Die hoeksteen, jy kan een aangaan, Christian. In antieke boubedryf sou gewees het die een wat eerste gelê word, wat die ander ondersteun, maar ook die oriëntasie van die gebou bepaal.
Al die stene spreekwoordelik kyk terug daai en sê, is ek in lyn? Is wat ek doen in lyn? Dis die ereplek. Die kerk is 'n julle, is 'n ons, is 'n hulle, wat vir Jesus die ereplek gee in hulle lewens. Die een wat volle eienaarskap kan uitoefen. Sonder dit, sonder hom as jou cornerstone, is jou lewe onstabiel. Sal jou lewe nie gewig kan dra nie. Sal die lewe jou crush. Sal jy uit lynheid wees met sy wil. Die laaste punt is, die kerk is 'n julle wat saam groei in 'n geestelike huis. Die kerk is 'n julle wat saam groei tot 'n geestelike huis. Ek lees vers 5 weer, laat julle as lewende stene opbou. Wel, Jesus is die lewende steen. Kan julle sien, nou word ons lewende stene genoem. Ons kry ons lewe van Jesus. En dis amazing. Pause net gou vir 'n oomblik. Die feit dat Jesus is die lewende steen, maar laat julle as lewe, dis amazing. Hier's wat dit beteken. As jy jou lewe gekry het by Jesus, lewe jy vir die eerste keer waarlik. Want soos Jesus gaan jy ook eendag opstaan as jy dood is. Soos Jesus gaan jy ook 'n liggaam kry. Soos Jesus gaan jy ook vir ewig lewe. What a privilege. Laat jou as 'n lewende steen. Sy lewe vloei na ons toe. Opbou tot 'n geestelike huis. Om 'n heilige priesterdom te wees en geestelike offers te bring wat deur Jesus Christus vir God welgevallig aanvaarbaar goed is. Jesus se lewe vloei na ons toe. Die kerk is nie 'n gebou nie. Van dooie bakstene nie. Ek weet ons bedoel dit nie so nie. Hey, maar ons gaan kerk toe. En ons bedoel die gebou. Ek weet ons harte is nie so, dit is nie dit nie. Die kerk is 'n geestelike gemeenskap van lewende stene. En die meesterbouer weet watter steen waar moet inpas. Jesus is die meesterbouer. Hy's nie net die cornerstone, die fondasie nie. Hy het die bouplan vir Every Nation Okahanya, vir elke gemeente, het hy's nie hy's nie soos ek gooi 'n spil daar, bakstene daai kant toe. Hy het 'n plan. Hy's sistematies. Het jy al na die skepping gekyk hoe sistematies dit is? Jy moet 'n robust theology hê oor hoe sistematies God is. En dit moet deurgetrek word ook na ons lewens toe. Hierdie konsep van laat julle saam opgebou word as 'n geestelike huis, praat van interconnections. Dit praat van bakstene. Jy kan teruggaan. Enetjie terug. Hou hom net daar. Soos daai bakstene agter daar, kan jy sien daar's connections met mekaar. Is dit nie juis waar die issue soms lê nie? Dat hierdie connections is nie so goed nie. En daarom sukkel gemeentes soms om opgebou te word, om te groei, om saam volwas te word, want die connections is nie so goed nie. Ek steel altyd my kinders se Lego. Hier's een voorstelletjie om te bou. Sien jy die voorste muur? Al die interconnections. En hier's die ander manier om te bou. En as jy Lego gespeel het al, weet jy wat se een is die sterkste. Vir een of ander rede, as ek na my kinders kyk en hulle bou en ek sien dit toe hulle klein was, soos hy gaan val my kind. Maar ek los hulle moet dit leer, dis die bouplan, dat daar is interconnections bo op die fondasie, nie net opwaarts, dis nie net ek en God nie. Dis ek en God se mense, saam, ek word ingebou en saam is hierdie soveel sterker as daai. Hoe is jy ingebou in hierdie gemeente? Hoe is jou connections? Die probleem kom
wel in dat lewende bakstene is nie so perfek soos hierdie Lego blokkies nie. Het jy al gesien die antieke bakstene? Hulle het hulle nie so in die veld opgetel nie, hoor. Hulle is bietjie gechisel. Hulle is gehammer. Hulle is verander. En ons sal nooit goeie interkonneksies hê as twee dinge nie gebeur nie. Die een wat ingebou word, die een wat tot bekering kom, voortdurend verander om in te pas in hierdie spasie wat God vir hom of haar gemaak het. Die ander verandering moet gebeur by die een wat reeds ingebou is, want hierdie een wat ingebou word, het 'n puntjie wat so uitstaan en hy moet inpas by daai baksteen en dit beteken daai baksteen moet gechisel word. Sonder verandering, sonder humility, sonder liefde, sal daar nie sterk interconnections wees in 'n kerk nie. Ek dink dis hoekom Petrus so in sy brief die volgende goed scatter. Dis asof hy dit so net rond gooi. Ek wil dit net vir jou lees, as ek dit kry. 1 Peter 2:17, dis nie daarop nie, maar hoor dit net. Love the family of believers. Hy gooi dit net so daar uit na hierdie gesê het. 1 Petrus 3:8. Finally, all of you be like-minded, be sympathetic, love one another, be compassionate, be humble. Alles goeders wat connections beter maak. 1 Peter 4:8. Above all, love each other deeply, because love covers a multitude of sins. Ek wil nie langs hierdie een wees nie, want hierdie een is dit so. Daar's 'n puntjie wat moet afgeskuur word deur Jesus. Die kerk is die plek waar Jesus sy lewende bakstene meer soos die hoeksteen maak. En as ons hardloop van dit, hardloop ons ook van hierdie verandering. Man, dit is so nodig om deel te wees van 'n gemeente. Dis 'n God wat sê, ek weet presies wie en wat jy gaan nodig hê om meer soos ek te word. Ek gaan 'n ou hier voorsit wat min hare het en 'n groot neus. En hy gaan met jou deel. En hy gaan soms goed sê wat nie, waarvan jy nie hou nie. Don't run. Ek gaan vir jou in 'n connect groep sit wat almal nie dieselfde taal praat nie. Don't run. Die Here weet presies wat hy doen. Elke goeie bouer weet, vir 'n gebou om opgebou te word, hoog, is twee dinge nodig. 'n Goeie fondasie en 'n goeie stellasie. Kyk gou daai foto. Scaffolding. Sonder scaffolding en 'n goeie fondasie gaan jy nie hoog bou nie. Scaffolding is die disippelskap programme, is die groeiplan wat die kerk bied vir die lewende stene. Ons bou nie op dit nie, ons bou met dit. Dit is om die lewende bakstene te help inpas, te vorm, om almal te shape volgens die hoeksteen, sodat ons opgebou kan word. 'n Fondasie en 'n stellasie is nodig vir dit. In Every Nation Okahanya, Every Nation globaal, daar is dit. Engage the culture and the community, intentioneel, met die hoop om die gospel te deel. Dis engage. Van ons engage, maar ons kom nooit by die gospel uit nie. Engage, en dan is daar establish. Hierdie baksteen moet inpas. Hierdie baksteen moet gevestig word in familie, in vryheid en in geloof. Family, faith, en freedom. Establish. Daarom sal jy sien, dis die tweede stap van ons groeipad. Daarom is daar iets soos victory training. Don't miss it. Dis die scaffolding wat die Here gebruik om sy gemeente op te bou. Dan is daar equip. Hey, ons wil jou toerus om nie net in te pas nie, maar om gewig te kan dra. Om die om jou te support, sodat daar met
op ons kan gebou word. Maar dit gaan verg dat ons moet toegerus word. Hoe maak ek disippels? Hoe lei ek 'n konek? Hoe share ek my testimony? Hoe deel ek die evangelie? En dan, hier aan die einde, kry jy empowered disciples. Iemand wat met confidence en competence, met 'n vertroue van God, maar 'n effektiwiteit disippels maak. Iemand wat gewig kan dra. Iemand waarop gebou kan word, sodat die koninkryk kan bevorder. Dit is God se plan met kerk. Kerk is 'n plek waar lewende stene saam op kan groei. En hierdie laaste deel, empowered, lees gou daai skrif, jy kan een terug gaan dink ek, Christian. Ekskuus dat ek jou so rondgooi vandag. Hier's die rede. Opbou tot 'n geestelike huis om 'n heilige priesterdom te wees. Daar's 'n rede vir die opbou. Priesters het 2 amazing privileges gehad. Die een is direkte toegang tot God. In Christus het jy direk toegang tot God. Dis die implikasie, die priesterdom van elke gelowige. Jy kan direk met hom praat. Maar daar's nog eene. Dit is, die Engels sê, to be set apart for service. 'n Priester was, wat is die Afrikaans? Ek het hom daar geskryf. Afgesonder. Hy's afgesonder vir diens van God, vir God. Dis die doel van die gemeente. En hoe lyk dit? Ja, dis dien hier, dis praise, it's prayer. Maar weet jy wat is dit ook? It's evangelism. Dis gaan uit en maak disippels. Dit is die eer van die kerk. 'n dubbel eer op die kerk. Die lewende stene, toegang en afgesonder. Man, what 'n eer. Dat hy ons sal kies. Dat hy ons wil gebruik. En as ek oor hierdie gemeente kyk vanoggend, dan onthou ek dis lewende stene wat saam in lyn met die hoeksteen opgebou word. Maar dan kyk ek na die leesstoele. Dan sê ek, Here, hierdie verteenwoordig iemand wat ek mee gepraat het hierdie week. Ek het kontak met hierdie persoon. Ek weet hierdie persoon ken U nie. En ek besef wat is my rol in dit. Hier's 'n muur wat 'n gat in het. Net hierso. Hier's 'n baksteen wat jy hoort wat nie is nie. En jy het sulke mense in jou lewe. Sal jy wees wie God gesê het ons moet wees? Priesters. Afgesonder vir diens. Om vir hierdie mens die liefde van God te bewys, omdat jy 'n nuwe smag gekry het weg van kwaad, na dit wat goed en mooi en reg en liefdevol is, sal dit uit jou vloei na hierdie persoon toe. En hierdie persoon sal nie anders kan as om geraak te wees deur wat is hierdie tipe liefde wat ek hier beleef. Ek ken dit nie. Wel, dit is wat ek gekry het. En dis wat ek uitdeel. Die lewe wat ek kry, is wat ek wil uitstraal. Mense sal na Jesus toe kom. Het jy so iemand in jou lewe? Sal jy nou vir hulle bid? Regtig, vat gou 'n minuut en bid net daar waar jy sit vir hierdie persoon. Nou Here, ons dankie vir elke lewende steen in Every Nation Okanja. Here, ons eer U vir elke goeie ding wat hier gebeur. Vir elke persoon
wat 'n smagting verandering beleef het deur u Gees. Vir elke persoon wat jammer gaan sê daar waar dit gemis is. Vir elke persoon wat 'n berou het oor sonde, Here, dit is net u wat dit kan doen, deur intern iets in ons te verander. Here, as ons eerlik moet wees, is daar wel steeds cravings, smagtings, desires, dinge in ons lewens, wat nie in lyn is met die hoeksteen nie. Wat doen ons met dit? En we don't cover it. Ons bely dit aan 'n Vader wat weet wat is die beste vir ons. We acknowledge our sin. En die Here kom en hy transformeer. Here, help ons met alles wat nie van U af is nie. Vanoggend, as die Here met jou praat oor iets, soos ons nou die liedjie kans gegee, daai woorde om bietjie asem te haal, gee gou die Heilige Gees kans in jou hart. Here, search my heart. Wat is in my smagmasjien wat daar nie moet wees nie? Waarna smag ek wat ek nie moet smag na nie? Wat is dit? Here, ons wil dit net voor U lê, wat dit ook al is. Here, ons weet dat after repentance comes times of refreshing. Nie veroordeling nie, vergifnis. Ek sluit af. Hier's mense wat hier sit, wat gewig dra, wat jy nie moet dra nie. Of dit bekommernis oor iets of iemand, of skuldgevoelens is, ek weet nie. Maar jy weet net, dit raak te veel. Jy dra iets wat jy nie gemaak is om te dra nie. En vanoggend sê die Here net, cast your burden onto me, and I will sustain thee. So Here, ek kan sien hier's mense wat dit dra. Here, sal U vanoggend dit kom lig maak. Sal U vanoggend siekte uithaal wat mense wil afdruk, depressie wat mense afdruk. Here, sal U dit vat. The burden of depression, ons spreek nou dit weg, in die naam van Jesus. Siektes, bekommernisse oor huwelike, in die naam van Jesus. We cast this burden onto you, Lord. Sustain your people. In Jesus' name. Amen.